Voor jy verder scroll, hoor gou hierso, man. Voel jy partykeer dat jy's moeg? Jou moeg is moeg. Voel jy so? Dalk voel jy vandag so. Weet jy wat ek moet vir jou sê nie? Hou moed. Die vernuwende krag van Jesus Christus is so in jou bereik, so. Wat moet jy doen om dit te kry? Bid. Vra die Here dat hy jou help. Sê vir hom, Here, help my. Geef vir my daai vermoeiende, daai vernuwende krag, want ek voel vermoeid vandag. Nou kind van God, weet jy, Galasiërs 6 vers 9 sê dit so mooi vir ons. Hy sê moenie ophou om goed te doen nie, want op die regte tyd, op die regte tyd sal ons kan maai as ons nie verslap nie. So wat is maai? Dit beteken jy kan oes, jy gaan inkry wat jy doen. So hou aan om die goed te doen wat belangrik is. Hou aan om vir mense te sê, maar weet jy wat, die Here is lief vir jou. Hou aan om vir mense te sê, weet jy wat, God seën jou. Hou op om vir mense te sê daar is nie 'n vooruitsig nie. En hou op om negatief te wees. Ervaar die positiewe in die lewe. Al is die situasie negatief, nê, nee, hoor mooi wat ek vir jou sê. 1 Johannes 4 vers 4 sê, die Gees wat in ons is, is sterker as die wat in die wêreld is. Amen.